Piknikbyeenkoms deur P. Visser. 'n Padda met 'n spierwit vrokkie aan wil nog 'n atletiekbyeenkoms gaan. Almal sê mos hy kan nie sing. Nou gaan hy wys hoe hy kan spring. Geoefen het hy dag na dag. Lepel stroop gee het vir baie krag. Hy sal hulle 'n ding gaan wys. Hy gaan wegstap met die eerste prys. Al die verspringers staan in 'n ry. Padda trippel rond om sy spiere los te kry. Skielik blaas 'n fluitjie, hard en skril. Dis koning Leeu wat op die fluitjie blaas. Hy's woedend. Hy gaan baie raas. Almal is bekommerd. Wat kan skeel? Padda voel 'n benoudheid in sy keel. Die koning swaai sy septer hoog en kyk Padda reg in sy verskrikte oog. "Jy moet dadelik pad gee hier," brul hy. Arme Padda gee sluk op sluk. Verleë begin aan sy vrokkie pluk. Skamerig kyk hy om hom rond. Toe kyk hy vinnig op die grond. O alle wêreld, o liewe tyd. Nee, nou weet hy waarom almal lag en skree. Hy was so haastig om sy bene te kom rek. Hy het vergeet om sy broekie aan te trek.